Jy weet, daar's 'n blokkasie in die lewe. En soms dan wonder jy wat keer dat ek nie my deurbraak kan kry nie. Dit is pastoor Jan Baaiwys van Leding Christus Kerk se Nien gemeente en vandag wil ek met u praat oor blokkasies in ons lewens. Nou wanneer ons na die boek van Nehemia gaan kyk, in Nehemia hoofstuk 1, dan sien ons dat daar's groot ellende in Jerusalem. Ons lees dit aan vers 3 en kom ons lees dit saam. Hoofstuk 1 van vers 3. En hulle het vir my gesê, die oorgeblewenes wat vrygekom het uit die gevangenskap daar in die provinsie verkeer in groot ellende en in smaad. En die muur van Jerusalem lê stikkend en sy poorte is met vuur verbrand. Vers 4. En toe ek hierdie woorde hoor, het ek gesit en ween en ek het daar lank getreur en ek het gevas en gebid voor die aangesig van die God van die hemel. En gesê, ag Heere, God van die hemel, grote en gedigte God, wat die verbond en die groentierenheid hou, vir die wat u lief het en die gebooi onrou. Laat u oor toch opmerksaam en die oë oop wees, om te luister na die gebed van die knig, wat ek vandag voor die aangesig van u bid, dag en nacht. In hierdie gedeelte sien ons, eerstens, die groot blokkasie wat hier in Jerusalem is. Nou ek noem dit 'n blokkasie, want hoekom? Eerstens, kan jy dit dink dat die Jode kan nie hulle sondes bely nie? In die stadium wat ons hierna hierdie gedeelte van Nehemia kyk, dan besef ons dat Nehemia is in 'n tyd waar het hulle onder die wet val. Ons weet die wettiese vereistes hoe om 'n sondebelydenis te doen is, hulle moet 'n dier gaan offer. En nou het hulle 'n ernstige probleem, want hulle het nie nou fisies 'n tempel nie. Weet wat beteken dit in plain Afrikaans, broers en susters? Dit beteken dat hierdie mense kan nie sondebelydenis doen nie. Hulle het nie 'n metode om hulle sondes te bely nie, want hoekom nie? Daar's nie 'n tempel nie, daar kan nie offer gebring word nie. En nou sê Nehemia hierso, hy sê, ag Here, hy sê, ek het gesit in ween, en ek het daar lank getreur, en ek het gevas en gebid voor die aangesig van die God van die hemele. En hy sê, ag Here, God van die hemele, gedigte en groot God, wat die verbond en die groentierenheid hou vir die wat u lief het en die gebooie onderhou, laat u oor toch opmerksam wees. Nou die eerste ding wat ek vandag vir u wil sê, wanneer jy ervaar daar's 'n blokkasie in jou lewe, dan kan ons hierdie selfde gebed wat Nehemia gebid het, want hier baie keer verstaan ons nie wat is stikkend in ons lewens nie. Miskien is ons tempel stikkend, en wanneer ek sê ons tempel is stikkend, miskien is daar iets stikkend in ons geestelike lewe wat ons nie verstaan nie. En dadelik sien ons hierdie metode wat Nehemia hier aanwend, en hy begin te bid, en hy begin te ween, en hy begin te vas. En hy sê, ag Here, God van die hemel, groot gedigte God, laat u oor toch opmerksaam wees om te luister na die gebed van die knig wat ek vandag voor die aangesig van die Here bid, dag en nag. Nou kom ons kyk wat bid hy. Hy sê, ek bid vir die kinders van Israel, die knegte, terwyl ek die sondes van die kinders van Israel bely, wat ons teen u gedoen het, ook ek en my familie het teen u gesondig. Nou baie interessant, wanneer ek hierdie gedeelte sien, dan sien ek dadelik dat Nehemia bid nie net vir homself nie. Hy bid vir die sondes van sy volk, hy bid vir die sondes van sy familie, maar hy bid ook vir sy eie sondes. En hier wys die Here vir my dadelik en duidelik dat wanneer ons een of ander blokkasie in ons lewe ervaar, moenie net vir jou eie probleem bid nie. Bid vir jou land, bid vir jou volk. Want jy sien in die geestelike riem, om 'n oop atmosfeer te kry, is die blokkasie nie net op die familie nie, is nie net op jouself nie, maar is op die hele volk. En duidelik sien ons hier, hoe hierdie man skielik nou die sondes begin bely van sy volk en van sy familie en van homself. En wanneer ons hierdie gedeelte sien, dan sien ons in die volgende gedeelte, dan sê hy daarso, ons het baie verkeerd gehandel teenoor u, en ons het die gebooie en insettinge en die verorderinge wat u kneg Moses beveel het, nie gehou nie. En nou kom Nehemia, hy begin 'n sondebelydenis te doen, en hy vertel die Here, wat het hulle nie gedoen nie. En hy sê toch, daar in vers 8, hy sê, dink toch aan my en u woord, wat u oor die kneg Moses beveel het, namelijk, as julle ontrou is, sal ek julle na die volke verstrooi. Nou die eerste ding wat ek dink wat 'n blokkasie in ons lewens bring is natuurlik ontrouheid. As ons ontrou is, dan gaan ons verstrooi word. Maar kyk wat sê vers 9 nou. Hy sê, maar as julle julle tot my bekeer en my gebooie onderhou en doen, al was julle verjaagdes aan die einde van die hemel, dan sal ek julle daarvandaan na versamel en julle bring na die plek wat ek uitverkies het om my naam daar te laat woon. Kyk hoe pragtig sê die woord van die Here hierso. Hy sê, wanneer ons hierdie aksie gaan neem van om te bekeer, dan kom Nehemia en hy wys dit van so mooi in vers 6, waar hy dan begin bid en hy sê, Heer, ek bely die sondes van my volk, van my families, en ek bely ook my sondes. En wanneer ons hierdie aksie van bekering en hierdie omdraai laat gebeur, deur ons belydenis, dan gaan die Here herstel bring. En ons kan duidelik toch sien hierso by Nehemia, terwyl hierdie man sit en huil en ween en hy bid oor Jerusalem wat stikkend is en die stadspoorte wat verbreek is. En nou begin hy met 'n eenvoudige gebed. En baie mense, wanneer ons na Nehemia kyk,
dan dink hulle Nehemia het die opdrag gevat en net gaan tempel bou. Nee, hierdie hele opdrag het begin by 'n gebed. En hierdie gebed was 'n gebed van sondebelydenis. So ek wil vandag vir jy sê, kind van die Here, om 'n blokkasie uit jou lewe te verwyder, begin met sondebelydenis. En hier sien ons dit tog duidelik hier by Nehemia. Hy sê, o Here, laat u oor tog opmerksaam wees. So met ander woorde in plain Afrikaans, hy sê vir die Here, Here, wil u nie vandag luister nie. Dan sê hy, Here, maak u oor tog oop om u knegt vandag te sien. En die oomblik wanneer hy God se aandag trek deur dit te sê, dan begin hy met 'n sondebelydenis. En hier sien ek 'n groot belangrike, as ek dit mag sê, 'n voorbeeld wat uitstaan, waar Nehemia sy sondes bely voor die Here, vir die volk en vir sy mense. Kinders van die Here, hierdie bring vir ons 'n groot atmosfeer wat oopgebreek word, want hoekom? Want hy kom eerstens en hy bely die sondes en dan kom vertel hy die Here van sy beloftes, want as ons ons aan bekeer, dan gaan u ons terugbring na die plek waar u vir ons uitgekies het. En nou wanneer ons Nehemia begin lees, dan sien ons ook hoe die Here hierdie man op die pad van herstel gebring het en hoe sy lewe skielik net herstel het. Die Here het hom die opdrag gegee, hy kry guns by die koning. Die koning stuur hom met briewe om Jerusalem te gaan herstel. Daar's nou dalk 'n blokkasie vandag in jou lewe en jy sê vir my, pastoor, ek weet nie wat om te doen nie. Hier's 'n geheim. Jy verkeer dalk in groot ellende. Miskien is jou mure ook vandag afgebreek. Miskien is daar ook iets wat vir jou na saak van onmoontlikheid lyk. Dan kom ek en ek wil vandag vir jou sê, kom ons vat Nehemia se woorde, kom ons gaan sit en ween voor die Here, kom ons gaan vas en kom ons gaan bid, kom ons praat met die Here, kom ons sê vir die Here, Here, U is 'n groot gedigte God, wat U verbond in die groentierenheid sal hou tot in ewigheid. Laat ons dan ook die Here vandag sê, Here, moet asseblief nie U oor van ons afwyk nie, Here, moenie laat U oë van ons afgewend word nie, Here, maar ons wil vandag bid, soos Nehemia, en ons wil vra, Here, vergewe die sondes van ons kinders, vergewe die sondes van ons families, vergewe die sondes van ons volk, vergewe ook my eie sondes, Here, ons het erkentlike harte, ons het verkeerd gehandel teenoor U vandag, ons het U woord nie nagekom nie, dink tog aan die woord, Here, wat U oor ons uitgespreek het, Here, wat sal die mense sê, Here, ons is tog U kinders, Here, wil U nie genadig wees oor ons nie, daarom wil ons vandag 'n besluit maak, Here, ons bekeer ons weer op nie voor U, ons gaan ons dissipline weer toepas, en U beginne dien in gees en in waarheid, Here, ek kom vandag en ek bid, ek sê, Here, maak my los van hierdie ou sonde, Here, ek het erkentlike hart, breek, hierdie negativiteit wat oor my is, Here, hierdie blokkasie wat ek ervaar, waar alles vir my net in die ellendes lyk, Here. En ek kom bid vandag, Here, en ek sê, Here, laat U oor tog opmerksaam wees, Here, vir die gebed wat ons vandag bid as U knegte, sodat U naam gevrees kan word en sodat mense vandag sal sien dat U groot is en dat U die God is van hemel en aarde. En Here, daar's nou mense wat vandag, Here, as hulle kyk en luister na hierdie boodskap, sal besef dat die Here is in beheer en dat U nou situasies nou gaan verander. Maar dit begin vandag, Here, by erkentlike hart en by sondebelydenis. Daarom wil ons vandag ons sondes oor U kom bely. Jy moet vandag na hierdie boodskap luister. Gaan sê bietjie vir die Here, wat is daai sondes? Gaan bely jou sondes openlik. Jakobus 5 vers 16 sê, bely by mekaar julle misdade sodat jy gesond kan word. Die eerste manier om jou stad te herstel vandag is, bely jou sondes. Dan sê hy ook in 1 Johannes 1 vers 8 en 9, en as jy daai gedeelte gaan lees, dan sê hy, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons te reinig van alle ongeregtigheid. Met ander woorde, God wil jou stad herstel. Maar, jy moet vandag die eerste aksie neem, jou mond oopmaak en bely. Nou, bely is 'n werkwoord. Ons moet ons mond oopmaak en praat. Ons moet sê, wat is die probleem? Nou, baie mense sit en bedink hulle sondes in hulle gedagtes. En is, jy bely dalk selfs jy sonde in die gedagtes. Ek weet daar is mense wat sê, Here, vergewe my sondes, amen, in hulle gedagtes. Jy moet vandag besef dat die werkwoord is bely. Jy moet dit hardop uitspreek. Jy moet dit hardop bely. En wanneer ons hierdie aksie in plek bring dat ons bely, soos wat Nehemia hier gebid het, ek sê, Here, laat U tog hoor. Nou, jy kan tog nie in jou gedagtes bid nie. Jy moet spreek. Jy moet soos Nehemia sê in vers 5, ag, Here, God van die hemel, gedigte God, ek vra U, luister na my gebed, dat ek vandag gaan bid. Dag en dag vir die kinders van die Here, ek bely die sondes van my volk. Ek bely my eie sondes, Here. Ek bely ons familie sondes, Here. Ons het verkeerd gehandel. Vertel vir die Here wat jy verkeerd gedoen het. Dis nie 'n geheim nie. Die Here weet alreeds. Dink tog aan U woord, Here. U woord sê, Here, in 1 Johannes 1 vers 8 en 9, dat as ek my sondes bely, dan gaan U herstel bring. Wanneer ek my sondes bely, Here, dan sê U, dan sal U bring U ook genesing. Jakobus 5 vers 16. Is nie waar nie. So kan ons vandag, net soos Nehemia, na hierdie woorde kyk, en vir die Here vra, Here, hier is ons as die kinders van die Here. Kyk wat sê vers 11, hy sê daar, ag Here, laat U oor tog opmerksaam wees oor die gebed van die knegt, en op die gebed van die knegte wat verlang om U naam te vrees, en laat het tog vandag U knegt geluk, en verleen om barmhartigheid voor die oë van die koning. Nou ek wil vandag vir jou sê, wanneer jy 'n opregte hart
terugkom en jy kom bely jou sondes uit en jy kom staan voor die Here met 'n berouvolle hart, dan sê ek vandag vir jou uit my hart uit dat die Here breek vandag alle blokkasies. Die Here maak skoon, die Here reinig. Hy sê wanneer die bloed van Jesus Christus op ons pad, dan was hy ons witter as sneeu. Broers en susters, mag die Here u seën. Kinders van die Here, staan sterk. Kom ons kom weer in die dissipline waar ons ons sondes bely en die Here gaan soek in gees en in waarheid. 'N Geseënde dag vir u. Ek bid vir u, bid ook vir ons. Amen.